Maar ek is bly om jou te sien. Ek soek na jou. Antie Stienie, dis 'n verrassing. Jy sal moet help met die taxi. Was bang julle mense is nie hier nie. Daylight robbery wat hulle deesdae vir 'n mens vra. En afterall is nie vir my eie gesondheid wat ek heelpad hiernatoe aansukkel nie. En met Liana deesdae so upstairs, moet ek maar my sente tel. Sit gedankbaarheid daaroor aan my skien. Jy maar hier. Nie behoorlik jy Antie Stienie. Maar ek het geld by my. Ek sal met die taxi regmaak. Dat moet jy eintlik doen. Jy moet wag. Ek moet weet of jy vir Antie Stienie moet wag. Nee, is nie nodig nie. Jy kan my terugvat. Natuurlik. Dankie. Ek het jou kom haal. Suzie wag vir jou. Jy so lank. Ek maak 'n draai by Sari. Ek is nou terug. Suzie! Wat wil jy nie sien nie? Suzie!